Naweek is a new Afrikaans lifestyle show on SABC 3, and it's all about exciting things to do over weekends. It features some of South Africa's best travel destinations, hot local celebs, and boasts with a stellar cast of new fresh presenters. Today I'm going to meet one of the gang, Marlo Minaar, and he's going to show me around his own neighbourhood, the beautiful Oranjezicht in Cape Town. So ek neem aan hierdie is jou gunsteling local koffieplek. Ja, man, ek hou baie van hulle Italiaanse koffie wat hulle hier so het en so aan. En ek meen dis so 'n wonderlike uitsig hier teen die hang van Tafelberg en aan die ander kant sien jy die hele stad en so aan. Normaal ek het jou baie op die verhoog gesien in cabarets en toneelstukke. Hoe geniet jy 'n nuwe rol as TV-aanbieder? Man, ek moet sê dis baie interessant. Dit haal my so half uit my comfort zone uit en ek ontmoet verskriklike nice mense. En ja, dis vir my lekker om ander dinge te doen wat ek hier normaalweg sal doen hier so. Wat was dit dis vir jou hoogtepunt op Naweek? Maar ek moet sê een oomblik wat ek dan kan uitlig is die feit dat ek kon na Hendriks ontmoet die Springbok spele en dan ook geleer het hoe om 'n greenhouse te bou, 'n kweekhuis. So dit was nogal iets wat ek nie myself sien kon doen dit nie, maar alas, ek het toe reg gekry en Marlo is definitely the salt of the earth, but speaking of earth, he takes us to a popular spot in his neighbourhood where dirt brings the community together, the Oranjezicht City Farm. Vicky, so hier is nou 'n baie spesiale plekje vir my. Dis soos 'n klein plaasie reg in die middel van die stad. En op Saterdag het hulle so 'n markie waar jy nou al jou weekse inkopies kan doen, soos brood en free-range eggs en dairy products en so aan. So ja, dit is nogal 'n baie spesiale plekje vir my. Jy is oorspronklik van Oudtshoorn. Hoe vind jy die stadslewe? Hoor jy, dit was maar 'n groot aanpassing vir my om kyk want ek is 'n Karoo boetjie, ek het kaalvoet in die straat rondgespeel, jy weet. En toe ek nou Kaap toe trek, moet ek sê dit was 'n groot aanpassing, maar Kaapstad se mense is vriendelik, hulle is vrygewig, jy weet, en dis 'n mooi stad. Ek sien myself nêrens anders bly as in die Kaap nie. Hierdie is nou die waarpark wat ek baie graag van hou om net te kom ontspan en rustig te wees en as die muse my so vang, hou ek van om net hier te kom sit en te kom skryf om net rustigheid oor my siel te kry en so. En jy kan actually jou hele familie bring en soos 'n lekker piknik hou soos ons nou net hier so. Normaal, hoe sou jy jouself beskryf, jou goeie en jou slegte punte? Ek is 'n ou wat allergies is van honde, so ek vat nie graag na honde nie, maar ek is ook 'n ou wat lief is vir werk. Ek is baie dedicated to my work, verstaan? En ja, ek is 'n mens. Ek hou van vriende, ek hou van lekker tye, ek hou van lees. En dis maar my goeie eienskappe en slegte eienskappe. Wat is nou nog op jou bucket list? Ek wil graag nog bungee jumping doen en skydiving doen, want ek is ongelooflik terrified of heights. En dan wil ek ook nog graag India backpack. Dit is nogal een groot iets op my bucket list wat ek graag wil doen. Hallo, sien dat ons nou twee aanbieders is, dink ek jy kan sommer vir ons afsluit. Goed. Ek hoop julle het nou net soos ek en Vicky geniet hierso in my hoed. En onthou, kom spandeer jou naweek saam met ons elke Saterdag aand om 7 net op SABC 3.